dat die onzienlijke, die onpeilbare, die maker van bergen en bijen, van mensen en sterren en valleien, dat die onvergelijkelijke om kon thuis maken sandalen, om stofpaaie naar die minstes toe te vat, dat sy hande aan hulle kon raak, om hulle heel te maak. Dit is die onbegrijpelijke. Genade, vele en vrede van God ons Vader, sy Seun ons Here Jesus Christus, en die Heilige Gees, wat die kruis en sy genade in ons leven, een realiteit maak. Amen. Ons gaan staan, dan gaan ons ons loflied sing vir die dag, is ons thema lied verleidingstijd, en julle sal ook leed dat het beerdsang is, kom ons staan. Thank you.
Ons gesels vandag oor bekering. Nou die Griekse woord vir bekering is metanoia, wat ook ons tema is vir die dag. En precies wat beteken om bekeer te leef, om vrug te dra in die wereld en om indicators te wees van Godse koninkryk dat hy iets besig is om te gebeur. Die 10 gebooie natuurlijk help ons met riglyne oor hoe om vrugdraers in die wereld te wees. Toe het God aan die gebooie aangekondig, ek is die Here jou God wat jy uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie veel beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde my liefde van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste nageslag van die wat my lief het en hierdie gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of jou man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of selfs die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. En op die sewende dag het hy gerus en daarom het hy dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie 'n vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets wat aan hulle behoort nie.
Ons bid volgens saam hart op die Onze Vader gebed. Ons het die Matthäus weergawe op die bord, elke uit sy eie weergawe. So ons bid ons is wat hy daar is. Kom ons bid saam hart op. Onze Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelijkse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want dan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Dankie, jylle kan weer die plekke inneem. Marina, kan jy vir my lig gee die kant asseblief, dankie. Ons tekstgedeelte vandag is Lukas 13, ons lees vanaf vers 1 tot 9. Lukas 13, baie, dankie. Word redelijk makkelijk te wees om te kry. Lukas bestaan uit 24 hoofstukke, 1151 verse. Lukas was nie een van die 12 disippels gewees nie, nee. Hy is de dokter, hy is een heiden, hy kom tot een keer, hy koop in op die evangelie en hy besluit hy gaan het neerskryf vir ander mense om ook tot bekering te kom. Wat Lukas waardevol maak is dat Lukas handelinge is een boek met een auteur. Ons weet nie hoekom het hulle die Johannes evangelie tussen die twee ingesit nie. So as jy aan die einde van Lukas 24 kom en jy skip Johannes en jy blaai na handelinge 1 toe, gaan jy agterkom dat die tekst baie gemakkelijk lees, omdat dit een verhaal is. En Lukas handelinge is vir ons van onskatbare belang, omdat dit die mees uitgebreide account is van die geskiedenis van die evangelie en die vroeë kerk, soos wat ons het verstaan. Die Nuwe Testamentiese kerk onthou, kerk is nie een Nuwe Testamentiese begrip, jy is een Oud Testamentiese begrip. Ek praat van kerk en Nuwe Testamentiese begrip, van nou is heiden en jood en allemaal saam, hierdie kerk begint te groei, die eerste sendingstogte, die eerste vergaderings, en het geef ons een bykie van een blik op die tyd van Lukas, pre-kruis en post-kruis daarna. Twee goed om te onthou van die Lukas evangelie, dat Lukas fokus op die identiteit van Christus en die koninkryk van God. Die twee is onlosmaakbaar deel van mekaar. Vir Lukas, as jy jou identiteit in Christus gekry het, kan jy nie anders as om deel te neem aan die koninkryk van God. Nie is iets wat spontaan gebeur, die vrug wat jy dra spontaan. En ons sien ook juist hierdie themas in vandagse tekstgedeelte. Lukas 13 vanaf vers 1 tot 9, kom ons lees saam. Juist in daardie tyd het mense vir Jesus kon vertel van die Galileër vir wie Pilatus laat doodmaak het, waar hulle besig was om offerdiere te slag. Toe antwoord Jesus hulle, dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs, omdat dit met hulle net so red? Nee, sê ek vir julle, maar as julle julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle allemaal ook omkom. Of daar die 18 wat dood is toe die toring van Siloam op hulle in een gestoord het. Denk julle dat hulle skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Nee, sê ek vir julle, maar as julle julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook allemaal omkom. Dan vertel Jesus 'n gelykenis. Daarna het hy hierdie gelykenis vertel. Een man het 'n vye boom gehad wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daarom kon soek, maar niks kry nie, sê hy vir die tuinier, kyk, dis nou al 3 jaar dat ek aan hierdie vye boom kon vrugte soek, en ek kry niks nie. Kap hom uit, waarom moet hy langer die grond uitput? Maar die tuinier antwoord, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan, ek sal die grond rondom hom omspit en bemes. Miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra, maar so nie, dan kan hy om uitkap, tot so ver. Vir ons as moderne leesers, regtig vir Jesus, hier so 2 gebeure wat plaasgevind het in sy dag, waarmee ons nie regtig vertroud is nie, nee. Meen Pilatus van die Galileërs doodmaak, die Siloam toring wat in een stort, ek wonder hoeveel gelowiges het al hierdie tekst gelees, en weet van die gebeure. Ander bybeltekste help ons ook nie, en buite bybelse bronne help ons ook nie, om hierdie situasie te verstaan het.
Die algemeenste interpretatie is dat hier die nuusflitse was in die tijd van Jezus. So verbeeld jezelf, jy is een antieke jood of gelovige in die tijd van Christus, daar was nou nie courante nie, die drukpers het eerst in die 1500s gekom, 1700s gekom. Verbeeld jezelf, jy is een gelovige en jy draai langs die lampaal en jy sien Pilatus moer Galileërs uit op hulle paastog. Of verbeeld jezelf, jy lees een nuus opskrif wat sê dat die Siloam toring in een stort en dit veroorzaak die dood van 18 mense. Ons het een blik in die nuusflitse van die tijd van Jesus. Nou die probleem was, onderliggend aan hierdie gesprek tussen Jesus en hierdie mense wat ons vir hom kon vertel, is die volgende. Probeer. Die Jode in die tijd het geglo, dat as iets slegs met jou gebeur, is dit omdat jy iets verkeerd gedoen het. Nou dat het duidelike is gelijk aan getrek, so as iets bad jou tref, soos Pilatus wat jou uitmoor, of een toring wat op jou inval, dan moet het wees, omdat jy iets verskrikkeliks gedoen het in jou leven. En het maak je saak, hoeveel keer een mens dit preek nie, mense hoor nie. Ons as moderne gelowiges het ook hierdie idee, wat ons koester in ons onderbewussyn, dat as iets slegs met ons gebeur, is het ons, omdat ons iewers iets verskriklik verkeerd gedoen het. Ons gemaak dadelik die somme. Partykeer gebeur slegte goed, want ons maak slegte keuses, nee. Maar daar's so baie keer in die lewe wat goed net met ons gebeur. Slegte goed. En ek meen die twee voorbeelde wat Jesus noem, is ons nou nie iets woning wat beheer het nie, is dit? Pilatus waar die mense uitmoor, een toring wat fatalisties op mense instort, is ons nie iets waar jy beheer het nie? Daar gebeur goed in ons leven waar ons nie beheer het nie, slegte goed, en ons het partykeer nie een antwoord vir dit nie. Ons moes vrijdag een ma en een pa se kind begrawe in die kerk. Pa stap achter sy kind sy kis aan. Hoe verduidelik ons dit? Slegte goed gebeur. So wat is Jesus se intentie met die noem van hierdie twee goed? Want hy vat een heel ander draai as dit wat broei in die mense van sy tyd se kop. Jesus noem hierdie twee goed om vir ons te vertel, vir hierdie mense te vertel dat môre is nie gewaarborg nie. Ons dink ons het môre. Ons het hierdie idee dat ons kan lewe asof ons vir altyd gaan lewe. Die enigste ding wat môre gewaarborg het is jou dagboek. Jy kan maar gaan blaai in jou dagboek. Môre is 21 Maart is daar. Maar is die enigste ding in hierdie lewe wat gewer is, dat borg is. Jesus kom sê iets van dat ons broos is, dat ons uitgelewer is, dat enige oomblik, enige tyd, enige iets met ons kan gebeur, ons het net vandag en die hier en die nou. Wat een depressing boodskap. En die wêreld rondom ons herinner ons elke dag aan ons sterflikheid. Jy kyk aan die oorlog, jy kyk aan misdaadstatistieke, jy lees die koerant, jy klim in jou kar, jy kom aan by 'n plek en jy besef, het is blote genade, dat jy nie iets oorgekom het, wat 'n ongeluk gebeur so. Maar vir een of ander rede, hou ons nie daarvan om te praat oor die dood nie. Vir een of ander rede is ons ongelooflik ongemaklik met ons sterflikheid. Ons bare dit in ons wissein, totdat ons daarmee geconfronteer word. Kyk, allemaal van ons wil hemel toe gaan, en net die vandag nie. Net die vandag nie. Ek dink hier, lei hierdie argument skitterend in, as ons moet praat oor bekering. Want om vir ons te herinner aan ons sterflikheid, dat ons net vandag het, maak het soveel meer dringend om te bekeer, doen het nie. Ek meen, as jy vir ewig gaan leef, was daar nou geen dringendheid aan om te bekeer nie, is daar.
Jy kan mos dan môre weer vrug dra, jy sal môre die regte ding en jy sal môre wanneer jy lus is, maar net nie vandag nie, Here. Net nie vandag nie. Die realiteit is, ons het nie môre nie. Ons het nie tyd nie. Ons het net nou. En dan vertel Jesus van die vyeboom wat in die wingerd geplant is. Het julle dit gehoor? 'N vyeboom in 'n wingerd is vreemd, né? Wie plant 'n vyeboom in 'n wingerd? En dit was baie algemeen in die antieke tyd om 'n vyeboom, as jy 'n wingerd wou plant, het boere eerste vyebome geplant op die grond waar hulle die wingerd sou wou plant, gewoonlik in die hoeke van hierdie uitgesette grond. En dan as die vyeboom vrug dra, het hulle dis of ook hierdie wingerd gaan kan produce. Dis 'n vrugbare wingerd, vrugbare grond. Want 'n vyeboom is baie gehard, né? As 'n vyeboom kan oorleef, dan kan 'n wingerd oorleef. Maar die teks lees ons dat hierdie vyeboom nou al 3 jaar in die vrug dra. Met ander woorde, hierdie is 'n gevestigde wingerd. Die grond is klaar getoets, dis vrugbare grond. Die vyeboom staan daar lewensgroot. Dis net die probleem, die afgelope 3 jaar draai nie meer vrug nie. Die vyeboom is 'n indikasie dat hier iets gebeur, dat hier groei is, dat hier lewe is, dat hierdie grond waarop hy staan vrugbaar is en vrug kan lewer. Hy is 'n indikator. Het julle al ooit gewonder waarom sekere voeltjies vroeër begin sing in die oggend as ander voeltjies? Kyk, jy kry voeltjies wat al begin sing nie, en dan is die son nog nie eens op nie. Wetenskaplikes het bevind dat sekere voeltjies se oogies so fyn ingestel is op die son dat hulle al die dag sien breek nog voordat die mens en ander spesies dit kan sien. Hulle begin al te sit ook die dag terwyl dit nog donker is. Is dit nie ook ons werk in die wêreld nie? Om ons oog so fyn ingestel te hê op die lig, op God, dat ons daarvan getuig en begin sing terwyl die wêreld nog net die nag sien. Maar ons weet die lig is daar en is op pad. Dieselfde vergelyking met die vyeboom. Dis 'n indikator dat iets besig is om te gebeur, maar ons is so vasgevang in ons tyd dat ons nie vrug dra nie en dat ons nie indikators is van God se koninkryk nie. Want jy is die getuienis en ek is die getuienis dat daar iets in die wêreld besig is om te gebeur en dat God in beheer is daarvan. Julle is die indikators daarvan, die voeltjies wat begin sing nog voordat die son opkom en die wêreld die lig sien. Ons doopouers vandag en die oumas en oupas wat hier sit, indikators en getuienisse vir julle kinders en kleinkinders oor wie Christus in 'n baie donker wêreld is. En dan die opdrag, bekeer. Nou, in my bediening het ek nou al agtergekom met mense vreeslike verstaan van wat bekeer is. So, ek gaan 3 Marina dankie. Daardie is die mees algemene verstaan van wat bekeer is. Nou, jy hoef nie jou hand op te steek nie. Ek wil hê daar waar jy sit, moet jy jouself binne hierdie 3 stellinge plaas. Jy hoef dit nie te doen nie, as jy 'n ander verstaan van bekering het, dan kan jy jouself uit dit uithaal. Maar as iemand vandag vir jou sou vra, wat beteken dit om te bekeer? As ons nou met sê, goed, die teks sê ons moet bekeer, wat beteken dit, né? Daar waar die taai irriteer slaan, wat beteken dit? Wat sou jy sê beteken metanoia om te bekeer, watter een van hierdie 3? Baie mense verstaan die woord metanoia, ek moet bekeer. Interessant dat die Bybel bitter min praat oor bekering gegeewe hoe populêr dit is in moderne Christendom. Baie mense verstaan ek moet bekeer as volg, ek moet my hart vir die Here gee. Nou hier is ook iets wat 'n mens keer op keer preek, maar wie ore het moet luister. Jy kan nie jou hart vir die Here gee nie, dis onmoontlik. Teologies bestaan daar nie so iets nie. Daar is geen teksgedeelte in die Bybel
wat sê, jy kan jou hart vir die Here gee nie. Jy is nie in staat om jou hart vir die Here te gee nie, net daarom die kruis. Nêrens in die Bybel staan daar, jy moet jou hart vir die Here gee nie. As iemand vir my sê, o, hierdie persoon het sy hart vir die Here gegee, dan wonder ek of hulle die Bybel gelees het. Waar kom ons aan die term? Want as jy in staat is om jou hart vir die Here te gee, het God dan gekom om te sterf vir die wat nie in staat is om dit te doen nie. Kom ons dink hier argumenteer. En as jy 'n aandeel het in jou verlossing buiten die sonde wat het nodig gemaak het, waarom dan die kruis? As jy uit jou eie uit jouself kon verlos en jou sogenaamde hart vir die Here gee, waarom vier ons lijdenstyd? Waarom was die kruis van Christus nodig? Hierdie is 'n onteologiese, onbybelse, onskriftuurlike konsep om 'n hart vir die Here te gee. Die tweede definisie wat mense aan bekering koppel is, ek moet terugdraai na God. Granted, die ballingskap term, dit kom baie in die Ou Testament voor, maar juist omdat ons nie kon terugdraai na God nie, gebeur die Nuwe Testament. Gebeur die kruis. Gebeur Christus. Nee, en hierdie is ons antwoord op alles. Ek weet nie hoeveel al gehoor, hierdie is ons antwoord op alles. As dit droog is, ons moet net terugdraai na God. Ons kan nie. Ons sukkel. As daar 'n pandemie is, moet net terugdraai na God. Gemeentes in die land met 'n slogan, draai net terug na God. Dit is ons oplossing vir alles. Ons terugdraai na God, dan gaan alles beter wees. Ons kon nie terugdraai na God nie, daarom die kruis. Die derde een, denk ek, is die mees gewildste een. Mees algemeenste een, nee, ek moet berou en jammer wees. Dit is wat metanoia aan bekering beteken. Ek moet soos 'n kind in time out gaan sit en ek moet regtig baie jammer wees oor wat ek gedoen het, bewuslik of onbewuslik. Dis ook hierdie betekenis van bekering nie. Dis die begin, maar is nie die definisie van bekering nie. Dankie Marina. Markus Borg sê die volgende oor bekering, ek dink hy som die beste op. Markus Borg is 'n baie kontroversiële teoloog. Hy sê metanoia, om te bekeer, beteken to go beyond the mind that you have. Met ander woorde, om na die wêreld te kyk deur die oë van God. Om te bekeer, om metanoia te doen, beteken dat ek myself uit die kern van my lewe uitgenaal en God daarin gaan sit. En dat ek my roeping, my werk, wie ek is, wat ek ook al my rol in die samelewing is, sal sien deur die oë van God. En is dit nie presies wat Jesus kom doen elke keer as hy wonderwerk doen nie? Net ons 39 wonderwerke opgeteken in die Bybel, en elke keer wat Jesus 'n wonderwerk doen, kom sê hy, kom kyk, dis hoe die koninkryk van God gaan lyk. Sien hoe die koninkryk van God lyk. Kyk na God se droom. Gaan buite jouself en die wie jy is en fokus op die Here. Kyk dat in die koninkryk van God gaan blindes sien. Kyk, so lyk dit in die koninkryk van God, daar gaan nie meer pyn en lyding wees nie. Kyk, so lyk dit in die koninkryk van God, almal is ingesluit. Selfs die melaatstes, die Samaritane, die heidene. Metanoia beteken to go beyond the mind that you have. En die sakramente help ons met dit. Hierdie nagmaalstafel is 'n herinnering om die wêreld deur God se oë te sien. Om jouself deur God se oë te sien. En te verstaan dat jy 'n sterflike, brose, sondige mens is wat die genade van God gekry het. Maar dan moet jy dit ook gaan leef. Want almal is ingesluit wat glo by hierdie tafel van God. Die doop nooi ons uit om hierdie kindertjies te sien deur die oë van God. Die doop maak ons opgewonde, nê? Want dit herinner ons dat God nog nie klaar is met sy kerk nie. Hy sien ons nog. Hy voeg by sy kerk. Sy kerk groei, dit raak groter. Hy hou self sy kerk in stand. Maar liewe gemeente, dat ons dan sal bid vir hierdie ouers en hierdie twee seentjies.
dat ons na hulle sal kyk deur die oë van God en dat ons ons arms ook om hulle sal sit. Metanoia vra dat ons sal kyk na die wêreld. En wanneer ons kyk na mense deur die oë van God, dan sien ons spesifiek die mense raak wie niemand anders raak sien nie. Ons sluit hulle in. Ons is verdraagsaam. Dit beteken nie jy stem saam met almal nie. Verdraagsaamheid beteken nie jy stem saam met almal nie. Dit beteken net jy sien 'n groter prentjie raak. Metanoia as jou eie wêreld. Jou eie nietige bestaan wat maar van korte duur is. En jou eie drome. To go beyond the mind that you have. En het is my gebed dat ons sal bekeer. Dat ons sal besef, daar is een dringendheid, dat ons indikator sal wees van Godse koninkryk, en as jy die wereld uitgaan, dat mense sal sien, dat die groei is, dat die iets bezig is om te gebeur, dat die vrugbare grond is waar God werk, en dat hy jou gebruik om 'n getuier te wees. Dat jy soos die voeltjie, jou oog sal instel op die môre lig, dat jy daarvan sal sing, voordat enige iemand anders die lig sien, en net het donker te raak sien. En miskien, liewe huisgenoot, vriende en familie, sal ons volgende jaar dan vrug dra. Amen. Die doop maak ook ons oë oop om na die wêreld te kyk soos wat Christus na die wêreld kyk. Vol genade en liefde, terwyl ons dit eintlik nie verdien nie. Dat hierdie water een symbool is dat ek en jy skoon gewas is. Mag het vir elke viele wat vandag is dit een herinnering wees, dat die Heere jou ook kom skoon was het, en dat hy met jou ook een verbond kom sluit het, want hy kyk anders na jou. Die doop in die naam van die drie enige God, liewe gemeente, Vader, Seun en Heilige Gees, beteken en verkondig dat ons en ons kinders, wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan kom, as ons opnuut gebore word. As ons anders begin dink oor goed. Dat die Here daardeur bevestig, dat hy ons in sy verbond insluit, en ons tot sy kinders aanneem, en dat ons deel het aan al die voorregte. Ons is wel sterflik, maar ons is saam met Christus gesterf, en ons leef ook saam met hom. Dat ons en ons kinders verbind word aan Christus, wat ons sonde deur sy bloed afgewas het. Dat ons ou sondige lewe, hoor Lukas 13, ons ou sondige lewe, saam met hom aan die kruis gesterf het, dat ons saam met hom begrawe is, maar dat ons ook weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons vir die sonde dood is, en sodat ons vir God kan lewe, 'n indikator is van Godse koninkryk. Die doop is 'n seël van die inlywing van die kerk van Jesus Christus en ons is verplig om as lewende lidmate te leef. Dat ons as gedooptes die Here uit dankbaarheid met ons hele wese moet lief hê, vertrou en dien. En dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat hy deur sy gees in ons woon en ons lewe daagliks so regeer dat ons al hoe langer, al hoe meer sal vrug dra en sy beeld sal verdwyn. Ek gaan vra dat die ouer paar na vore sal kom, oom Gustav, hier waar julle sit is 'n lewende kragdraad, nê. So trap net oor hom. Ek gaan vra dat die ouer paar na vore te kom en al die oumas wat nie vandag 'n lyfie indra nie, julle is welkom om hier voor by my te kom staan. Dankie. Swanepoels Promenade, julle kan kom. Die oumas wat nie babas indra nie, julle kan ook hier voorkom staan en natuurlik al ons ouma grootjies en ons oupa grootjie, julle is ook welkom om hier voor te kom staan, ons wag vir julle. Yes, welkom. Ek skuif op. Dit is allemaal in pas. Yes. Pieter, jylle kan hier kom staan, hoor. Opa Gustav wil Jace nie ingebring word vir oggend, nie. Ok, so is net, ook die Matthew nie. Ok. Is reg, ons val in by die manne, dis geen probleem nie.
Gemeente, aangezien die baba dan reeds hier voor is en die mannen ander plannen het voor die ochtend wat ons gehad het, gaan ek vra dat ons sal staan en sing ons lied 514. Ons het gesing het as die babas inkom, maar ons sing hierdie staande vandag ook as ons geloofsbelijdenis kom ons staan. Dankie, jylle kan my jylle plekke inneem. Nicolas, kan ek veel guns vraag, wil jy nie net vir my by Paul Hand sanitizer gaan kry nie, asseblief. Dankie, ek waardeer. Ek gaan kyk net hier so, hoe staan jylle, jylle is baie bevoorreg. Oumas en oupas, jylle staan vandag hier so, want jylle is een teken dat God getrou bly aan sy verbond met ons. En ons kinders, tot in die nageslagte. En jylle het ook een paar jaar terug met jylle kinders by het doopvond gestaan en een belofte gemaakt. Maar alhoewel jylle rol so klein bykie verander nou as oumas en oupas, verander jylle invloed in jylle kinders en kleinkinderse levens nie. Jylle het nog steeds die voorreg om die Here se lig val op een besondere, ander unieke manier te laat skyn in hulle levens. Weer eens baie geluk aan jylle elkeen wat hier staan, ons gaan dan nou ook vir jylle een geskenk oorhandig. Swanepoels, Promnitz gesin, ons gaan by die Promnitz begin bloot alfabeties, dat ons nie deur mekaar raak met die foto's op die boord nie. Ek gaan vir julle die doop vra, julle gaan hardop antwoord. Dan gaan ek eerst vir die Promnitz gesin vra om die kers daar agter een van die twee kers op die nagmaaltafel aan te steek. Julle gaan na vore kom, ons gaan vir Matthew doop, julle gaan weer op julle plek staan. Pieter, julle gaan aan julle kers aansteek en na vore kom, is dit reg so. Goed. Geliefdes in die Here Jesus Christus, julle het gehoor dat die doop 'n goddelike instelling is, waardeur die Here sy verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg, dankie, en aan ons al die gawes van Christus skenk, om te bevestig dat julle die doop vir hierdie doel gebruik, en nie uit gewoonte of bygelowigheid uit nie, moet julle opreg op die volgende vraag antwoord. Ten eerste, bely julle dat alhoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Ten tweede bely julle die leer van die Ou en Nuwe Testament wat ook in die belydenisgeskrifte van ons kerk vervat is, dat dit die ware en volkome leer van die verlossing is en verwerp julle enige leer wat hiermee in stryd is. Ten derde beloof julle om hierdie kinders van julle groot te maak, om te leer na die beste van julle vermoë, maar vertrou julle ook die gemeente van God om julle vas te hou, vir julle te bid en ook julle kinders te leer deur ons getuienis as die hiergenoot familie raak in die liefde van God. Wat is julle antwoord? Swanepoels? Promnitz?
Ek gaan nou vir die Promnet gesin vra om die kers daar aan te steek. Ons laat gewoonlik die ouer paar die Christuskers aansteek, maar hier is nou twee pare, so die kersen staan by die Christuskers, en hier is een simbool dat hulle getuienis en hulle lig ook in hulle huise te laat skyn en so sal getuig van Christusse liefde. Dankie, julle kan hier by my kom staan met klein Matthew. Die water is 'n simbool dat ons skoon gewas is, dat ons sterflik is, maar dat ons ook saam met Christus lewe deur die genade van ons Here Jesus Christus. Okay, papa, gaan jy vir hom optel? Okay. Matthew James Promnitz, ek doop jou in die naam van God jou skepper. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus jou verlosser. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees wat met jou sal wees en bly. Amen. Dankie julle. Swane Pools, as julle geleentheid om die kers aan te steek, dan kan julle by my kom staan. Opa Gustav, wil jy nie ook hier kom staan nie, dis dan jou naam genoot. Jace Gustav Swanepoel, ek doop jou in die naam van God jou skepper, ek doop jou in die naam van Jesus Christus jou verlosser, en ek doop jou in die naam van die Heilige Gees, wat met jou sal wees en bly. Amen. Dankie julle, julle kan weer op julle plek gaan staan, gemeente, ek gaan vra dat ons net so sal sit, dan sing ons ook vir hierdie families die seënbede. Ons gaan nou geleentheid gee vir stil gebed. Daar het 'n versoek gekom dat ons nasionaal sal bid vir die situasie tussen Rusland en Oekraïne en die dreigende wêreldkrisis. So ons gaan 'n oomblik gee vir stil gebed. Jaco, dan gaan ek vir jou vra om ons die erediens af te sluit met die gemeentegebed. Jy is welkom om so lankie voor te kom staan. Kom ons bid saam. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Jy moet nie bang wees nie, ek is by jou. Here, en as Jesaja uit 27 eeuwe terug, u uitverkore volk bemoedig met hierdie woorde, dan weet ons volgend ook, Here,
Dit is nog net so geldig. In tye, Here, waarin ons nog nie eens die nasmaak van COVID uit ons mond uit het nie, voel ons reeds die financiële impak, ook van een oorlog. Maar nie net financieel nie, Here, miljoene mense wat geteiste raak, onskuldig. Dan weet ons, Here, U is in beheer, laat U wil geskied. En daarom kom ons vanoggend ook dankbaar voor U, Here, as bekeerdes afhankelijk voor U. Dankie vir hierdie voorreg wat ons gehad het om 'n eredienst te kon meemaak. Dankie dat ons kon dien as getuies ook, Here, by hierdie heilige sakrament. Ons bid ook vanoggend dat U elkeen van hierdie doopgesinne en hulle families ook sal dra, ook in die toekoms wat voorlê. En waar ons, Here, ook al reeds die paasklokke hoor lui, wil ons vir U vra, wil U ons help, laat ons nie net sal hoor en sien wat U gedoen het vir ons in hierdie tyd nie, maar laat ons ook sal uitbeweeg en self daai voorbeeld nastreef. Al is die lewe of die grond, die vrugbare grond, nie altyd so vrugbaar waarin ons moet leef nie. Laat ons dit nie as verskoning sal gebruik nie, maar laat ons die voorbeeld wat U stel, ten volle sal nastreef en uitleef. Aan U bring ons al die lof en die eer, in Jesus naam. Amen. Dankie vir die besonderse gebed, Jaco. Ons gaan staan en sing ons slotlied wat aansluit by ons thema van sien, om 'n wêreld te sien waaraan God besig is om te bou, dat ons daarin deel het. Kom ons staan vir ons slotlied. Met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy sal leer om uit die diepte van jou hart te leef.
Mag die Heere jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, zodat jij kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Heere jou seën met trane om te stort vir mense wat pijn, verwerping, honger en oorlog ervaar, zodat jy hand kan uitreik en hulle pijn en blijdskap kan verander. En lieve geliefdes, mag die Heere jou seën met genoeg dwaasheid, zodat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld en dat jy dinge sal kan doen wat ander gedink het onmoontlik is. En mag julle weet dat die drie enige God met julle elkeen sal wees en bly, nou tot in alle ewigheid. Amen. Week en vir allemaal wat nie in Bloemfontein is, jy en vir julle families ek hoop, julle kom veilig weer terug by die huis. Ons bid vir julle die seën van die Here toe, lekker dag en lekker week.